Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons probeer om mekaar te bemoedig met woorde van hoop oor die land, oor ons toekoms, oor alles wat om ons aangaan. Hoor vandag se woorde van hoop. 2 Korintiërs 4 vers 17 sê: Ons swaarkry op die oomblik is gering en tydelik, maar dit bewerk vir ons 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref en vir altyd vas sal staan. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare vir altyd. Hier kom Paulus en hy sê vir ons, ons swaarkry, ons tydelike seer is vir 'n oomblik, maar hier is die woorde, dit is 'n realiteit. Reg deur die geskiedenis was daar swaarkry. Ja, ons beleef ook seisoene van wanneer alles goed gaan en lekker gaan en mooi gaan en wanneer dinge gebou word, maar die Bybel is vol daarvan. Jy beleef ook seisoene waar goed afgebreek word, waar goed vernietig word, waar jy swaarkry. So ons is nie uniek nie. As jy iets beleef van swaarkry of probleme, dis net 'n oomblik, is net 'n seisoen, is net 'n siklus. Dit gaan weer verander. Dit gaan weer beter gaan. En dan sê hy, maar hoe behou jy hoop in hierdie tye? Hoe staan jy vas? En dan sê hy, ons geloof is iets groters. Dis is 'n heerlikheid wat alles oortref. Dis nie vas aan hierdie tydelik nie. Ons sien nie die sigbare nie, ons sien nie die tydelike nie. Waar's my en jou hoop? Behoor al hierdie goed in 'n God wat nog reg deur die eeue getrou was. 'n God wat nog reg deur die eeue lief vir my was. 'n God wat my vergewe. 'n God wat maak nie saak wat met my hier op aarde gebeur het. Ek het 'n ewige woning, 'n ewige tuiste, 'n ewige hoop saam met hom. En hy sê, dis hoe ons hoop bou, selfs in tye wanneer dit swaar gaan. Hoe vas is jou ewige hoop? Hoe vas is jou ewige geloof in 'n God wat goed is en liefdevol is? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, reg deur die geskiedenis het mense al swaar gekry. Ons is nie uniek nie. En reg deur die geskiedenis het mense dit reg gekry om in daai swaar tye met geloof en hoop en deursettingsvermoë voluit te leef. En ons wil dieselfde doen. Hoe? Deur ons ewige hoop sterk te maak. Ons sien U. Ons sien die bigger picture. Ons sien Jesus. Ons sien die liefde. Ons sien U karakter. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.